Dingetjies gaan geseën. Ons wat met Bybels gekom het, prys die Here. Kom ons lees saam in Matteus hoofstuk 6 versie 33. Prys die Here. Vers 33 lees as volg. Hy sê: Maar soek eers die koninkryk van God en sy geregtigheid, en al hierdie ander dinge sal vir julle bygevoeg word. Prys die Here. Mag die Here sy afgelope leeswoord seën. Prys die Here. Kom ons gee die Here prys die baras. Prys die Here. Halleluja. Halleluja. Ons kan sit, die wat kan sit. Prys die Here. Ek wil julle begroet wat vanmiddag my stem kan hoor in die mooi naam van die Here. As 'n wonderlike voorreg om hier te kan staan, om julle te kan begroet in 'n naam. Prys die Here wat aan ons gegee is, prys die Here. Hy is aan 'n generasie voor my gegee en hy is weer aan ons gegee, prys die Here. Die naam Jesus Christus, dit bly gister, vandag tot in alle ewigheid bly hierdie naam dieselfde, prys die Here. Wees gegroet, prys die naam van die Here, Ivory Park. Amen. In sy volheid. Halleluja. Elke broer, elke suster, ek herken u, prys die naam van die Here. Halleluja. Nou ek gaan nie vanaand 'n lang boodskap preek nie. Ons gooi vandag net die mielies. Prys die Here. Halleluja. Kom ons gee die Here prys. Halleluja. Jy weet, as ek na vandag se lewe kyk en ek kyk die manier hoe die mens opereer, wat die mens dag by dag doen, dan kom ek agter die mens is op soek na iets, maar hy weet nie waarna is hy op soek nie. Die mens is besig om in 'n rigting te beweeg wat hy hom haar homself nie ken in watter rigting hy besig is om te beweeg nie, maar hy is op pad iewers om te beweeg. Maar al wat hy ken, ek is op pad iewers, maar hy weet nie wat die destinasie is, waarna toe hy of sy op pad is nie. En ek het vanmiddag 'n boodskap vir iemand wat die rigting in sy lewe het nie. Vir iemand wat die antwoord, wat die oplossing het met dit wat hy vanmiddag mee sit nie. Prys die Here. Die Bybel sê en ek sal julle aanraai om vir julle skatte in die hemel bymekaar te maak. En die skatte wat besig is om te verroes, van die duiwel van jou af sal roof nie, maar maak vir jou skatte in die hemel bymekaar. Die ander Bybel sal sê, maak jou bankrekening oop in die hemel by die Here Jesus, want hy sal weet jou investment is veilig, jou investment sal groei. Daar is 'n gedeelte wat sê, wat ek baie van hou. Hy sê, almal wat vermoeid en belas is, kom na my toe. Ek hou van die gedeelte wat sê, en ek sal julle rus gee vir julle siele. Hy sê, ek is sagmoedig, ek is lankmoedig, ek is nederig, ek verstaan. Ek verstaan. Dat is 'n gedeelte onder korreksie. Matteus hoofstuk 19 of 20. Die jong man kom hardloop na Jesus toe. En hy kom vra die Here, wat moet ek maak om eendag die koninkryk van die hemel te beërf? En die Here se opdrag is, man, gaan verkoop jou rykdom. Want hy kan 'n skat in die hemel het dat jou lewe gered kan word, sodat die dag wanneer die boeke oopgemaak word en die name word geroep, daar is jou name in die boeke van die lewe geskrywe. Oh my God. Hallelujah. Ek het beloof om nie lang te preek. Ek het beloof. Roodepan se stadstrate het nie vrede vir jou nie, moeder. Die neighbor langs aan jou soek net jou storie. Dat hy met jou storie kan hardloop na ander neighbor toe. Maar ek weet van 'n vriende wat sterker aanhang as enige ander vriende. En sy naam is Jesus. Hosanna! Hosanna! Oh my God! Here, dankie! Mooi van die Here! Help ons! Ek is gesoek. Halleluja! Halleluja! Ek weet nie kom ek hierdie ding noem nie. Maar die ligging is goed. Ons is besig om die grond hier te werk. Dat hierdie grond, dat hierdie omgewing begin vrug te dra. Dat het tyd geword dat jy moet terugkeer na die Here toe. Ek het jou gemaak. Ek het jou geskaap. Jy behoort aan my. Ek is 'n jaloerse God. Ek deel my Heer met niemand nie. Oh. Oh. Weet jy wat was die jong man? Die boodskap wat sy lewe verander. Die boodskap wat in staat is om sy generasie te red. Oh my God. Das besluit is wat ons maak in vandag se lewe. Het maak dat ons generasie daaronder gaan lê. Kom ek noem hierdie ding. Mama sien as jy nie nou 'n besluit te gaan maak met jou lewe nie. As jy nie nou jou lewe in orde kry nie. Jong broer, jong suster, as jy nie nou plan maak om die Here jou God te ontmoet nie. Al wat ek weet, jou generasie is in gevaar. En jy moet in die bresse staan om die vloek te breek. Jy moet in die bresse staan om die deurbraak te kry. Oh. Oh. Oh my God. Oh my God. Kom ek klaarmaak. Jesus staan stil. Jesus staan vir 'n oomblik. Staan hy stil. En baie keer dan staan Jesus stil in ons lewe, maar ons is te bedrywig. Dit het tyd geword om stil te staan. Dit het tyd geword om gehoor te gee aan die woord van die Here. Luister. Hy sê hulle wat ore het, laat hom luister. Hy sê hulle wat oë het, laat hom tog sien. Van dit wat aan die koms is. Ja, Want jy weet nie wat jy weet wat is jy vandag. Maar jy weet nie wat staan jy môre op nie. Hoe lyk jou lewe? Hoe lyk jou beweging? En hier kom die boodskap. Soek jy sy koninkryk van God. Dra sy geregtigheid. Baie van ons soek die blessing. Maar ons soek nie hom wat seën nie. Baie van ons soek die oplossing. Maar ons wil net die oplosser gee erken nie. Woe! Ja! My God! My God! Oh, Here Jesus! Dankie. Soek jy sy koninkryk van God en sy geregtigheid. Jy kan nie benefit van 'n koninkryk af. Dan ken jy nie die koning nie. Woe! Maak 'n plan om die koning van die wêreld te ontmoet. As jy nie 'n oplossing het in jou lewe nie, dat raak, dis swaar, dis moeilik, maar ek weet van 'n koning en sy naam is Jesus. Hy is die blinkmare, hy is die soetroos. Die heerskappy rus op sy skouers. Jou druk rus op sy skouers. Oh. Maar ek het gesê, jy wat nog nie 'n ontmoeting gemaak het nie met die Here nie. Dit het tyd geword om 'n ontmoeting te maak. Hy sê die oor van die Here is te swaar om te luister. Maar sy hand is ook nie te kort om te red. Maar die probleem is, daar is geen verlossing sonder bekering nie. Ek het 'n ander boodskap vir jou nie, broer. Ek het 'n ander boodskap vir jou nie, suster. Bekeer jou. Gee erkenning aan die Here, man. Hy het jou gemaak. Hy het jou geskaap. En hy kan jou weer hervorm. Hy kan jou weer herbou. Hy kan jou weer. Praise the Lord. Want toe is jy op pad. Jy weet, die mens is so deurmekaar. Hy is besig in 'n plek met klomp bokse. En hy is so nuuskierig om te sien in wat is in elke boks. Maar hy vind nie vrede as hy by 'n boks uitgekom het nie. Ek het 'n boodskap vir jou, man. Jesus is die vrede. Jesus is die uitweg. Sankoma is die uitweg, nie, mama. Boortogter is die uitweg, nie, papa. Jesus. Jesus. Ja, hy sê ek het gekom vir hulle wat verlore gaan. Ek het nie gekom vir hulle wat reg is nie, vir hulle wat volmaak is nie. Maar ek het gekom vir hulle wat neergedruk is. Maak jou toevlug na die Here toe. Dankie, Heilige Gees. Dankie, Jesus, vir mense wat aan U